Vrienden, goeiemôre en hartelijk welkom hier bij Vaderveer Gemeente se eredienst. En dit is sommer vir my volgende net 'n voorreg om saam met jou daar in jou huis rondom die woord te mag sit en kuier. Vrienden, verlede week het meeste van ons op ons selfone boodskappe ontvang wat eintlik maar gespot het met wat gebeur het rondom ons president se iPad wat weggeraak het. I had my iPad. I had it in my hand. It's gone. Vriende, in die mond van ons Suid-Afrikaners het daar 'n nuwe slagspreuk gekom. I had it in my hand and now it's gone. En elke keer het ek hierdie boodskappe gekry en ek moet sê party van hulle was baie skerp. Maar dit het my so 'n bietjie aan die dink laat sit. Ek het toch al gewonder, is dit nie baie keer met Godse kinders ook so nie? Ons het die woord in ons hand. Ons het dit, ons ken dit. Ons kan dit lees in 'n taal wat ek en jy kan verstaan. En dan vriende, gebeur dit op 'n dag dat ons die woord verlee. Want ons weet, na die tyd het ons gehoor dat die iPad nie weg is nie, dat eintlik maar net verlee is in die kar. Jy sien, hoeveel keer is dit nie waar, dat daar eintlik van ons ook gesê kan word, I had it in my hand, ek het die woord, ek het die waarheid in my hand gehad. But now it's gone. Elke nou en dan wil ons onsself verontskuldig deur te sê, iemand anders het dit gedoen, iemand anders het dit uit ons hand uit kom vat. Vriende, ek en jy die verantwoordelikheid, om hierdie woord self in ons hand vasthou en te lees, en om ons kinders, dit oor te dra aan ons kinders, vir hulle die woord te gee, om dit te lees. Is dit so dat ek en jy vandag nog die waarheid ken, omdat die woord van God in ons hande is? Of moet ons eintlik skaam ook vandag sê, I had it in my hand, but now it's gone. Die waarheid het op 'n manier verlore geraak langs die pad, omdat ons die woord van God iewers verlee het. Mag ek en jy vandag weer, as ons in hierdie gedeelte in Timoteus lees, mag ons weer dit optel, mag ons die woord optel, en mag die waarheid weer deel van ons lewe word. En daarom wil ek jou vra, kom ek en jy sit sommer net so, en dan bid ons volgens sin.
vanoggend gaan ons saam lees uit die boek van Timoteus, 2 Timoteus hoofstuk 4. 2 Timoteus hoofstuk 4 skryf Paulus aan Timoteus. En Paulus sê vir hom, eintlik daar in hoofstuk 3 al, in vers 14, jy bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet toch wie jou leermeesters was, en jy ken van kleins af die heilige skrif, jy het die woord in jou hand gehad, sê Paulus vir hom, ne? Dit kan jou die kennis bybring, wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jesus. Die hele skrif, die hele Bybel, is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op die koms van sy koningskap. Verkondig die woord. Hou daarmee vol, tydig en ontydig. Weerlee, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal 'n tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Wat skryf Paulus? Hy sê daar kom 'n tyd wat mense die woord sal neersit. Dit wat in hulle hand was sal sê, I had it in my hand, but now it's gone. Vers 4 sê, hulle sal die waarheid nie wil hoor nie, en hulle sal hulle tot verdigsels wend. Maar bly jy in alle omstandighede nugter, verdra jou leiding, doen jou werk en verkondig die evangelie, en voer al die pligte van jou bediening uit. Wat my betref, skryf hy, ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet. Die tyd van my dood is voor die deur. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig en uit volgehou. En nou wag die oorwinnaarskroon vir my. Die lewe by God. Op die dag wat hy weer kom, sal die Here, die regverdige regter, dit vir my gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien na sy koms. En ons gaan net tot sover lees. En Paulus skryf hier vir 'n jong Timoteus en hy sê vir hom Timoteus, as jy die wedloop van die lewe hardloop, Timoteus, moenie die Bybel laat val nie. Vriende, sien, die lewe is nie 'n kort 80 meter sprint en ons begin en ons is vinnig klaar nie. Die lewe is meer 'n aflos, dis meer 'n 400 meter hekkies wat ek en jy hardloop. Waar ons deursettingsvermoë, uithou vermoë, stamina nodig het. Paulus skryf aan Timoteus en hy sê, Timoteus, daar's 'n wedloop wat ek en jy hardloop en terwyl jy hierdie wedloop hardloop, moet jy die woord van God in jou hand hou. Want Timoteus, hierdie woord gaan vir jou die pad wys om te hardloop. Hierdie woord gaan vir jou leer wanneer om vinniger te gaan en wanneer om stadiger te gaan. En as jy 400 meter sonder hekkies hardloop, is dit al dodend. En as jy 400 meter met hekkies hardloop, dan is daar baie tegniek wat bykom, maar daar is ook 'n strategie. En wanneer hulle met jou praat oor hoe jy hierdie 400 meter hekkies moet hardloop, dan sal jou afrigter vir jou sê, jy begin nie so grys dat jy vir almal weghardloop en as jy by die 200 meter merk kom, dan kan jy nie klaarmaak nie. Daar's 'n strategie oor hoe jy begin en hoe jy eindig. Paulus skryf dit ook vir Timoteus. Paulus sê Timoteus, op hierdie reis moet jy die woord van die Here hê. Bly vas by wat jy geleer het en wat jy glo. Timoteus, jy weet wie jou leermeesters is. Timoteus, jy ken die skrif van kleins af. Hierdie skrif wat deur God geïnspireer is, wat die waarheid is. Vriende, hoeveel keer wil die wêreld nie hierdie Bybel vat by ons en vir ons 'n ander boek gee, 'n boek met wette en reëls en strategieë
Een boek oor die mense se regte en kennisse. Een boek oor die psychologie van die mens. En so graag wil die wereld baie keer hê dat ons hierdie boeke moet verruil. En nou skryf Paulus en hy sê, moenie hierdie boek in jou hand laat val nie. Timoteus, hou dit vas soos jy 'n aflosstokkie vashou. Vriende, die van ons wat aflos gehardloop het, weet, jy klou aan daai stok vir lewe en dood, want as jy die stokkie laat val, dan gaan jy verloor. Timoteus, hou vas aan jou stokkie, terwyl jy die wedloop hardloop. Hou vas aan die woord. Hierdie woord wat deur God geïnspireer is en wat groot waarheid het om wat? Om jou in die waarheid te onderrig. Paulus skryf vir Timoteus en hy sê Timoteus, ek en jy is op hierdie reis. Ons is besig met die wedloop van die lewe. Timoteus, as jy wil weet wat die beste manier is om hierdie wedloop te hardloop, hou vas aan God se woord. Lees dit, oordink dit dag en nag, bepeins dit. Maar laat ook toe dat hierdie woord die verkeerde sal regstel in jou lewe. Vriende, as jy die wedloop hardloop en jy het 'n afrigter wat briljant is en die afrigter sê vir jou, jou wegspring is nie goed nie, kom ons skuif die blokke so. Dan kan jy tog nog kies, jy's die atleet, gaan ek daardie dag wat ek die wedloop hardloop, my wegspringblokke insit soos wat my afrigter my geleer het, of gaan ek dit doen soos ek altyd nog gedink het dit moet wees? Paulus skryf en hy sê, Timoteus, laat die woord jou afrigter wees. Om die verkeerdhede reg te stel, laat die woord vir jou sê, jou blokke is nie reg nie, jy spring nie reg weg nie, jy kan nie al by 200 meter dit doen nie, eers as jy by 100 meter kom, hang af van wat die baan jy is, of jy in die binnenbaan of in die buitenbaan is, ne? Al hierdie strategieë wat 'n goeie afrigter jou leer. Nou kom Paulus en hy sê, Timoteus, die Bybel is jou afrigter vir die wedloop van die lewe. Laat toe dat die Bybel jou in die waarheid onderrig, maar laat ook toe dat hy jou verkeerdhede regstel in jou lewe, sodat jy wat in diens van God staan, voorberei en toegerus sal wees. Dat jy gereed sal wees vir die wedloop, dat jy jou beste kan gee wanneer jy in daai wegspringblokke is en wegspring. Vriende, maar dan antwoord, of dan leer Paulus ons ook, as hy die brief skryf vir Timoteus, hy sê, maar julle moet onthou, daar's mense wat die waarheid nie wil hoor nie. Daar's mense wat gaan sê, I had it in my hand and now it's gone, and sorry, ek kan nou nie meer weet nie. Daar's mense wat selfs die woord vir baie filosofieë verander of verruil het. Daarom vriende skryf Paulus nie net hierdie brief vir Timoteus nie, maar vir my en jou in ons lewe vandag. En hy wil hê ek en jy moet dit ook hoor en hy wil vir my en jou kom sê, hou vas aan die woord en die waarheid van God. Hierdie woord wat deur die Here self geïnspireer is. Vriende, ek en jy het 'n wedloop wat ons af lê. En in hierdie wedloop wat soos 'n 400 meter hekkies is, is daar elke nou en dan 'n hekkie wat ons moet oorkom. Jy sien, vir klein stukkies het jy, kan jy net normaalweg hardloop, maar dan kom jy voor daai hekkie en as jou tree nie reg in is nie en jy trippel, dan is alles moeilik in die mekaar. Maar dan staan jy voor daai hekkie en jy moet oor hom kom. In die lewe, vriende, van waarin ek en jy in hierdie wedloop is, is daar baie hekkies in ons lewe wat ons moet oorkom. Op hierdie stadium in die wêreld is daar 'n finansiële en ekonomiese hekkie wat moeilik is vir party mense om oor te kom. Daar is met COVID wat kom, 'n psigologiese hekkie wat mense moet oorkom wanneer hulle siek is. Ons hoor, dis nie net my fisiese liggaam wat moet gesond word nie, COVID doen ook iets aan jou emosies en aan jou siege. En dis 'n hekkie wat ek moet oorspring, sodat ek hierdie wedloop van die lewe kan voltooi. Daar's 'n klomp hekkies wat ek en jy baie keer moet oorkom.
En jij weet vandaag wat jouw werk is. Jij weet vandaag wat soos 'n berg voor jou lê en jy weet hoe jy daaroor gaan kom nie. Vriende, die een ding wat ek hierdie laaste ruk gelees het, is dat mense sukkel om oor die hekkie van die dood te kan kom. Dat COVID so naby aan ons gesinne en aan ons families en ons vriendekringe gekom het, dat mense op hulle Facebook skryf, ek sukkel om oor hierdie hekkie te kom. Die dood is besig om my te trip. En ek weet nie om hier op te staan en die wedloop verder te hardloop nie. Vriende, as ons deur die dood gekonfronteer word, en dit is so intens soos nou, en dit is so kort op mekaar se hakke, ne? Elke dag lees ons van iemand op Facebook, en is mense saam met wie ons ook baie keer 'n pad geloop het. Mense saam wie ons sou kuier, vriende, familie. Vriende, wanneer ons oor hierdie hekkie kom, of hierdie wedloop hardloop en oor hierdie hekkies moet kom, wat help ons daaroor? Die waarheid, sê die woord, ne? Paulus skryf aan Timoteus, hy sê, die waarheid gaan jou onderrig, die waarheid gaan jou help om oor hierdie hekkie te kan kom. En ons vandag baie hekkies en ek sou seker oor elkeen iets kon sê, maar ek wil graag vandag iets oor hierdie hekkie van die dood sê, want ek sien hoe ons mense op Facebook, ek hoor hulle in my kantoor, ek hoor hulle as ek hulle in hulle huise sien, ek hoor hoe mense sukkel om oor hierdie hekkie te kom. Vriende, daarom moet ek en jy wat God se kinders is, wie die waarheid hoor oor die hekkie van die dood. Ek hoor hoe mense die dood vrees. Want ons het by die wêreld gehoor, wat die wêreld sê oor die dood. But we had it in our hands, and it's gone. Ons het vergeet wat die woord sê daaroor. Ek lees hoe mense skryf dat iemand van ons af weggeskeur is. Hoeveel keer lees ek dit nie op Facebook en hoor ek hoe mense praat en sê dat geliefdes van ons af weggeskeur word en ek is nou maar 'n prentjie mens, so ek dink altyd aan hierdie prentjie van twee mense wat aan mekaar vashou en weggeskeur word van mekaar, ne? Soos 'n kind wat aan sy ma vaslou en die ma moet gaan werk en die juffrou trek hulle weg van die ma af of die pa trek hulle weg van die ma af. Want dis wat ons eintlik vir mekaar sê, is dat iemand weggeskeur word, asof ons nie eintlik hier weg wil gaan nie. As ek die woord lees, dan praat die Here in sy woord nie van die dood as 'n plek waar ons weggeskeur word nie, maar die Here praat van die dood as die plek waarin ons naby aan God is. Dis die plek waar God ons hand kom vat, waarin Jesus self ons hand kom vat, en daarom is ons nie weggeskeer nie, maar naby aan God. So nie, een van die mooiste beelde wat ek al gehoor het rondom dit is, dat wanneer ek en jy hier op 'n strand staan en ons sien dat 'n skip op die see vaar, en dan hierdie kant staan die mense en dit lyk of die skip weg is, en ons allemaal sê die skip is weg. Maar ons weet, dis nie waar nie. Ons het iewers op 'n ander strand staan daar mense en hulle sien dat daai skip wat 'n stippeltjie is, al hoe nader kom aan hulle. En so is dit ook met die dood. Dit mag vir ons voel of 'n persoon weg is. Maar op die strand van die hemel staan 'n engele skaar en sê, hier kom hulle. Daarom vriende, die waarheid rondom hierdie hekkie van die dood is nie dat mense van ons al weggeskeer word nie. Dis dat Jesus 'n plek gaan gereed maak en dat hy sy kinders kom haal en wanneer ons sterf is ons naby aan God. Ek lees hoe mense skryf, die dood is 'n swart gat. Dis 'n donker dal. En hoe baie mense vrees vir die dood. As ons God se woord lees, vriende, dan is die dood nie swart en donker nie. Dan is die dood eintlik 'n bruilofsfees wat plaasvind.
Die bruidegom kom haal sy bruid. Dis nie swart nie, dis wit. Dis nie 'n donker gang waarin ons moet afloop nie. Dis 'n plek, Dawid skryf van die dal van doodskade weer, en ons het allemaal hierdie prentjie van ons loop in hierdie donker dood van die lewe, nê, loop ons deur. Maar vrienden, wat eindelijk daar staan, is dat God ons deur hierdie dal vat. En ek en jy weet, as ons in die donker loop, met een flitslig, met een licht by ons, dan gee ons lichaam een skade weer. Soos Dawid skryf, ons loop deur 'n dal van dood skade weer, dan is het eindelijk God se lig wat saam met ons deur hierdie dal loop. Ek en jy is nie alleen nie. Ons hoef nie bang te wees nie. Hoeveel keer hoor ons mense sê dat ouens in COVID-tyd alleen sterf? God se kinders sterf nooit alleen nie. Jesus kom ons haal, daarom is ons nie alleen nie. Ons gaan nie deur 'n donker dal, 'n donker swart gat, 'n gang waardeur ons moet stap nie. Jesus is by ons en hy is lig. Die woord leer het vir ons. Hy sê dit self. Ek is die lig vir die wêreld. Daarom wil die dood na ons toe aankom. Hy het die engel uit die dood uitgehaal en daarom word die donker van die dood maar net 'n skaduwee wat agter ons val. Het jy al ooit gesien hoe jou skaduwee jou inhaal en vang? Het gebeur nie. Die dood gaan jou nooit inhaal en vang nie. Jesus sê, die wat in my glo, sal lewe, al het hulle ook gesterwe. Al probeer die dood sy skaduwee oor jou gooi en 'n donker oor jou gooi. Wat sê hy? Het gaan nooit gebeur nie. Hy gaan jou nooit vang nie, want God se lig is by jou. Vriende, God se kinders moet vandag vir mekaar sê, die woord is die waarheid en die waarheid sê, ek en jy moet nie bang wees vir die dood nie. Het is 'n bruiloftsfees wat plaasvind. Die bruidegom kom haal sy bruid. Daarom moet ek en jy wel gereed wees vir die oomblik as dit aanbreek. Maar is nie 'n donker gang nie. Het is Jesus wat saam met ons deurstap. Ek hoor hierdie laaste ruk hoe mense oor die hekkie van die dood praat en sê dat iemand sy stryd teen kanker verloor het, dat iemand sy stryd teen COVID verloor het. Nou vriende, as ons dit sê, dan sê ons eindelijk, we had it in our hands and we lost it. Want weet jy wat die woord sê vir my en jou, as ons God se kinders is, dan verloor ons nie 'n stryd teen kanker of COVID of wat het ook al is nie. Wat sê Jesus, die oomblik wat ons sterf, kry ons 'n oorwinnaarskroon. Dis wat Paulus hier vir Timoteus sê, nou wag die oorwinnaarskroon vir my, 'n lewe by God. Daarom vriende, ek het nog nooit gesien, dat hulle wat die stryd verloor het, die oorwinnaarskroon kry nie. Wie kry die oorwinnaarskroon? Hulle wat gewen het. Daarom kan ek en jy nie sê, as ons God se kinders is, dat iemand 'n stryd teen kanker verloor het, of hulle stryd teen COVID verloor het nie, hulle kry dan 'n oorwinnaarskroon. Hulle het gewen. Hulle het oor die wenstreep gehardloop en hulle het gewen. Vriende, ons verloor nie ons stryd teen die kanker nie. Ons verloor nie ons stryd teen siektes nie, ons wen dit. Daar wag vir ons by die wenstreep 'n oorwinnaarskroon. Daarom hoef ons nie bang te wees nie. Ek sal ook bang wees as ek weet ek gaan as 'n verloorder uit die stryd tree, maar die Here sê nee man, julle is wenners. Jesus sê ek het die prys betaal sodat julle kan wen. Ek hoor hoe mense oor hierdie hekkie van die dood praat en sê dis die einde van 'n lewe. Alles is verby. Vriende, as ek en jy regtig die woord as die waarheid in ons hand het, as ons vashou daaraan, dan is dit nie verby nie. Dan is die dood 'n deur na die lewe saam met God. En ons ewige lewe begin nie die dag as ons sterf nie. Ons ewige lewe begin nou al. My ewige lewe begin klaar begin. Nomarisou gaan nooit sterf nie.
Ja, Paulus skryf in Korintiërs 2 Korintiërs 4, 5, hy sê, hierdie lichaam van mij gaan vernietig word, hierdie lichaam van mij gaan soos steenpenne losgetrek word, zodat ik een gebouw in die hemel kan kry. Maar ik ga niet sterven. Nie. Dat is niet het einde van mijn leven, nie, daar gaan een einde wees aan hierdie lichaam, maar niet het einde aan mijn leven. Nie. Die dag toe ek Jesus gesê het, hy is my verlosser, het die ewige lewe begin, en daarom gaan my lewe nooit eindig nie. Vriende, dis wat die woord ons leer. En ek en jy moet kies, of ons wil sê, we had it in our hands, but we lost it, en soos die wereld begin praat, of gaan ons sê, ons het dit in ons hande, die woord van God, die waarheid het ons, en ons gaan dit praat, en ons gaan dit leef, en ons gaan dit glo. Ons gree nie ons geliefdes en ons vriende aan die dood af nie. Ons gee hulle af en hulle lewe saam met God. Vriende, ek hoor as mense oor hierdie hekkie van die dood moet kom. En ek hoor het gereeld. Ek het weer vrijdag met die begrafenis gehoor. Het is te vinnig. Hy is nog te jonk. Ek onthou, daar was een dag wat ek met God geworstel het oor die dood van jonger mense. Een 10-jarige dochter, om precies te wees. En ek onthou, ek daai aand in die bed geklim het en vir Here gesê het, ek kan nie hierdie begrafenis doen nie, want ek weet nie om hierdie familie te troos nie, want ek het self nie vir die oomblik troos en hoop nie. En ek onthou, daar die aand het die Here vir my 'n droom gegee. En ek wil het met julle deel, ek het gedroom, ek is in een wit vertrek, met een wit tafel en twee liniale, maar dit was die klinies wit nie, het was een warm, warm wit. Dat was een licht, een liefde in haar vertrek, wat onbeskryflik is. En ek het die stem gehoor, wat my sê, wat is een vol leven? En ek onthou, ek het geantwoord 80 jaar, Here, en hy het gesê, goed, skryf het op jou liniale, en ek het op die 30 centimeter kant 80 geskryf, en hy het my gevra, wat is die helfte van die vol leven vir jou? Toen denk ik wel 40 en hij zei goed, schrijf het bij die 15 centimeter en ik schrijf het en hij zei merk voor mij 10 jaar. En ik heb het mooi uitgewerkt en een kolletjie gemaakt waar hij 10 is. En toen hoor ik weer die stem van mij sê, het is ook om jullie denk, het is te vroeg, zij is nog te jong. Vaar die ander lineaal en ik vaar het en hij zei, dit is mijn lineaal. Wat is een vol leven bij mij? En ik antwoord, ik weet niet, Here, een eeuwigheid. En hy sê, dis korrek, hy sê, skryf het neer, en ek sê, ek het hoeveel nille in die Here, en hy sê, jy het die genoeg, he. Skryf maar net die E. En ek onthou, dat hy vir my gesê het, wat is die helfte daarvan, en ek sê, ek weet nie, halve ewigheid, hy sê, goed, skryf vir haar, en ek skryf het, hy sê, merk vir my 80 jaar op hierdie liniaal van die ewigheid. En ek nie geweet wat het is nie, en ek het gesê, ek weet nie, en ek kan nie die som maak nie, ek weet nie. En ek het gedroom hoe hy een hand oorkom met een pen en hy tussen die 0 en 1 millimeter het hy een kolletjie gemaakt en hy het gesê, dis 80 jaar. En toe vraag hy vir my, was 10 jaar op hierdie liniaal? En ek het sê, ek weet nie, Here. En toe kom hy die selfde hand met die pen en hy maak daar waar die 80 kolletjie is, net langs dit, teen aan hom, maak hy een kolletjie. En hy sê in die ewigheid is 80 jaar en 10 jaar op dieselfde plek. Dus kom 1000 jaar soos 1 dag is en 1 dag soos 1000 jaar. En ek hoor hoe die stem vir my sê, my kind, as jou plek gereed is, kom ek jou haal, of jy 80 of 10 jaar oud is, dan verruil ek jou liniaal vir myne. En daar lê ewigheid voor. Vriende, daardie dag het ek besef, niemand sterf te jonk nie. Niemand sterf te vroeg nie. Dat wanneer ons plek gereed is, die Here ons kom haal, en in die ewigheid is 10 jaar en 80 jaar dieselfde. COVID het my en jou voor hierdie hekkie van die dood laat kom staan, en ons is baie daarmee geconfronteer die laaste ruk, vriende. En daarom het ek en jy vir mekaar vra, hoe gaan ons hier oorkom?
Dit help nie ons ignoreer het nie. Dit help nie ons sê ons wil nie hierdie wedloop hardloop nie. Ons is in die wedloop van die lewe en ons kom voor hierdie hekkies en COVID bring elke nou en dan 'n hekkie van die dood voor ons. Dis hoe dit is. Reality check. En nou kan ek en jy kies. Gaan ons in sak en as val en sê we had it in our hands, but it's gone now. Of gaan ek en jy die woord van die Here optel en sê, Here, leer my om oor hierdie hekkie te klim. Onderrig my in die waarheid. Here, ek gee nie my geliefdes aan die dood af nie, maar aan 'n lewe saam met U. Here, dis nie 'n swart donker gang nie. Maar dis 'n gang waar die dood 'n skaduwee weggooi, want God se lig is by my. Ek is nie alleen nie. Here, ek gaan nie meer bang wees vir die dood nie. Want ek is nie alleen nie. God se kinders is nie alleen nie. En Here, ek sal geen stryd verloor nie. Want daar wag 'n oorwinnaarskroon vir my. Oor alles sal ek wen. Vriende, mag ek en jy die waarheid ken, sodat as hierdie hekkie voor ons staan, ons sal weet hoe om oor hom te spring. Dat die woord ons sal onderrig, sodat ons oor dit sal kom. Miskien moeilik, maar ons gaan. En nou ons moet hierdie wedloop hardloop. En dan is die belangrike nie hoe ons weggespring het nie, maar hoe ons eindig. Paulus skryf vir Timoteus en ons weet, Paulus se begin wegspringblokke was nie so goed nie. Paulus wegspringblokke was waar hy die kerk vervolg het, waar hy mense doodgemaak het wat in Jesus glo. Hy het nie so goed begin nie. Maar Paulus het goed geëindig. Paulus sê, toe ek in die wegspringblokke was, het ek weggespring en die hele kerk vervolg. Maar op my reis het ek God ontdek. En dan sê hy, ek het die goeie wedloop afgelê en die wenstroop bereik. Ek het gelowig end uit volgehou. Sodat die oorwinnaarskroon vir my wag, 'n lewe by God. Vriende, my vraag is nie vandag hoe jy wegspring het nie. Die vraag is, hoe gaan jy eindig? Hoe gaan jy eindig? Judas Iskariot was een van die 12. Hy het miskien nie te bad begin nie, maar sy einde was vrot. In vers 10 lees ons het dit nou die vanoggend gelees nie, maar julle kan verder gaan lees. Probeer so gauw moontlik na my toe kom, want Demas het die teenwoordige wêreld lief gekry, my verlaat en na Thessalonika vertrek. Wat skryf hy? Hy sê, Demas het goed begin, maar weet jy wat? Demas het gesê, ek wil nie meer hierdie wedloop hardloop nie. Ek het die wêreld lief gekry, ek wil die wêreldse wedloop hardloop. Ek sê die Bybel neer, I had it in my hand, but now it's gone. Paulus skryf Demas, gaan nie oor die wenstreep hardloop waar die oorwinnaarskroon lê nie. Vriende, ek wil vandag vir jou vra nie hoe het jy begin nie. Nie hoe was jou pas verlede jaar gewees nie. My vraag vir jou is, hoe gaan jy eindig? Hoe eindig jy jou wedloop? Want dis wat belangrik is. Met jou oë op Jesus, en 'n geloof soos Paulus skryf in God. Om te bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo, is dit hoe jy die wedloop gaan eindig. Want dis wat belangrik is, to finish good. Om die oorwinnaarskroon te kry, dis wat saak maak. Paulus skryf, bou jou geloof. Bou jou geloof. Want dit word die bril waardeur jy na alles kyk. Behou jou geloof, want dis hoe jy oor die hekkie gaan kom. Behou jou geloof, want dis hoe jy daai laaste 80 meter gaan hardloop. Al kramp jou bene en al pyn jou boude. Want as jy 400 hekkies hardloop, is dit wat gebeur. Maar jy gaan aanhou, want jy bly glo. Vriende, net deur Jesus se kruis dood, is dit vir my en jou moontlik om die oorwinning te kan kry.
Hij sê diezelfde kracht wat om uit die doodheid laat opstaan, het is die kracht wat in mij en jou is. Het is die kracht wat ons gaan drijven om ons wetloop van die leven te voltooi. Daarom sê Paulus vir hom, bly by wat jy geleer het en bly glo, bly vas glo. Die Here leef ons in sy woord nie met mag nie, maar deur sy krag sal ons oorwin. En daarom vriende, mag ek en jy vandag by Paulus iets leer as hy skryf hierdie jong man Timoteus. Mag ek en jy vandag weer so 'n bietjie ekstra stamina kry. Mag ons weer vashou aan die geloof wat ons het en mag ons weer die Bybel in ons hand hou en sê, Here, ons gaan hierdie wedloop voltooi en uit voluit hardloop met ons oë gefestig op Jesus. Die begin en die volleinder. Vriende, ek bid vir jou vir hierdie reis. Ek bid dat jy eintyd sal volhou. En ek bid dat jy die woord nie sal neersit nie. Dat jy die dag as jy oor daai wenstreep hardloop sal kan uitroep, I still have it in my hand. Mag dit vir God se kerk so wees. Amen. Here, soveel mense kry die teenwoordige wêreld lief soos wat ons gehoor het vanoggend. Bewaar ons daarvan asseblief, Here. Here, ons wil U lief hê met ons hele hart, siel, krag en verstand. Ons wil hierdie wedloop end uit voluit hardloop, Here. En ons wil nie opgee nie. Here, dankie dat ek vandag mag weet dat my hoop in U lê. En as hierdie hekkie voor my kom, van wat het ook al mag wees, Here, sal ek in geloof daaroor gaan, want Jesus het eerste elke hekkie oorgespring. Heilige Gees, mag die woord my afrigter wees in hierdie lewe. En mag ek gehoorsaam wees aan U, sodat ek die beste wedloop moontlik kan hardloop. Mag ons soos Paulus sê, Here, ek het my reis eendag gehardloop. En nou wag die oorwinnaarskroon vir my. Dankie dat ons in hierdie wêreld waar almal benoud is en angstig raak. Dankie dat vrees ons nie beheer nie, Here. U leer vir ons in die woord, ek het nie vir jou 'n gees van vrees gegee nie. Mag ons weer u woord en u waarheid in ons lewe inneem. En mag ons dit leef. Tot die dag wat ons die oorwinnaarskroon ontvang. En mag ons oor daai wenstreep hardloop met die woorde, I still have it in my hand. Ons eer dit daarvoor in Jesus naam. Amen. Vriende, ek gaan vra dat jy saam met my luister na hierdie volgende lied en ek bid sommer dat dit vir jou hoop sal gee in jou stukkie reis en jou wedloop wat jy moet voltooi. Every time I try to make it on my own. Every time I try to stay and I start to fall. And all those lonely roads that I've traveled on. There was Jesus. When the life I built came crashing to the ground. When the friends I had were nowhere to be found. I couldn't see it then, but I can see it now. There was Jesus. In the waiting, in the searching, in the healing, in the hurting, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been or where I'm going, even when I didn't know it, oh,
couldn't see it. There was Jesus. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. In the waiting, in the searching, in the healing, in the hurting, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been or where I'm going, even when I didn't know it or couldn't see it. On the mountain, in the valleys, there was Jesus. In the shadows of the alleys, there was Jesus. In the fire, in the flood, there was Jesus. Always is and always was. Oh, in the waiting, in the searching, in the healing, in the hurting, like a blessing. Vriende, alhoewel ons nie op 'n Sondag by mekaar is nie, gaan die werk in Vaalrivier steeds voort en ons is steeds besig om 'n verskil te maak in die wêreld waar die Here ons nou gesit het. En ek glo eintlik nou meer as ooit word die kerk 'n lig op 'n berg. En daarom as jy vandag voel dat die Here dit in jou hart lê, dat jy graag vir ons sal ook wil ondersteun deur middel van 'n kollekte te gee, dan wil ons vra dat jy dit ook sal doen om die werk van Vaalrivier verder te ondersteun. En jy kan dit doen deur 'n EFT te doen by Absa Bank en in die naam van NG Vaalrivier. En ons rekeningnommer is 053-058-0032. Of andersins, in die week is die kerkkantoor ook oop en sou u ook daar 'n bydrae kon gee. Vriende, ek wil graag vanoggend die seën oor jou uitspreek. En ek bid dat jy hierdie reis saam met my eintyd sal hardloop. En dat ons aan die ander kant van die wet loop, mekaar sal omhels en sê, we've made it. Ons het dit gemaak. Die Here se genade was vir ons genoeg. Daarom gaan hardloop hierdie week jou wedloop voluit. Omdat jy weet die genade van God sal vir jou genoeg wees. Gaan hardloop hierdie week jou wedloop voluit. Omdat jy weet, jy doen dit deur dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit laat opstaan het. Dis die krag waaruit jy dit doen. Mag jy die week jou wedloop gaan voltooi met die wete. Ek is nooit alleen nie. God is in my deur sy gees. Weet dat die Vader, die Seun en die Heilige Gees met jou op jou reis sal wees. Amen.